heerlik om weer met jou te praat. Altyd 'n voorreg en baie dankie dat ek so bevoorreg kan wees om met jou te gesels oor wonderlike gedagtes uit die woord van God wat die vermoë het om jou lewe vir ewig te verander. Ek wil vandag met jou praat oor 'n gedagte wat my lewe lank deel van my motto is en wat uh deel van elke mens se metode en manier van lewe moet wees. En ek wil die titel van hierdie boodskap noem B on guard. Be on guard. En ek praat met jou uit een van die boeke in die Bybel wat elkeen van ons se gunsling moet wees of hyn gunsling, die boek Spreuke. Spreuke het mos 31 hoofstukke en uh dit beteken daar's eintlik vir elke dag van die maande 'n hoofstuk om te lees. En ek wil vandag vir jou lees uit Spreuke hoofstuk 7, Be on guard. Spreuke 7 praat van twee vrouens. En wanneer die Bybel van 'n vrou praat, dan Kan dit verskillende betekenisse hê. 'n Vrou staan vir verskillende tipologieë. Eerstens kan 'n vrou staan vir die bruid van Christus. Ja, die bruid van Christus waarvan ek en jy mos nou deel is. Elke wedergebore gelowige uh moet begeer om deel van die bruid van Christus te wees. En ons preek mos vir die wêreld kom, kom nader die bruid van Christus. Nog 'n tipe is Israel. Israel word ge-ingekleer, geteken deur die Ou Testamentiese profete as die vrou van God. En dan nog 'n tipe, natuurlik, die valse kerk is ook 'n vrou, maar kom ons kyk wat sy Spreuke 7 rondom hierdie gedagte, be on guard. Ek kan nie wag om dit vir jou te lees, om dit vir jou te leer nie, want dit moet ook jou motto in die lewe wees om versigtig te wees. Soos die Skrif sê, versigtig soos 'n slang op reg, soos 'n dier. As daar twee dinge is wat belangrik in die lewe is, daar's twee. Dalk daar, volgende keer vertel ek jou die ander ene, maar een van daardie twee is wees versigtig. Kom ons wees net versigtig in die lewe. Kom ons wees opreg en versigtig. Kom ons kyk wat sê Spreuke 7. Spreuke 7 sê vers 4, sê aan die wysheid, jy is my suster. En noem verstand jou vertroueling. So's kom ons wees vriende met wysheid en met verstand. Dit beteken jy's klaar versigtig. Wat is wysheid? Wat is verstand? Die Bybel is wysheid en verstand. Maak dit jou suster, jou vertroueling. Maak God se woord jou vertroueling. Soos twee vrouens in Spreuke 7. Een van hulle is verstand, een van hulle is wysheid. En watter er gebeet en wysheid kry ons as jy's in die woord? Maar ek gaan nou vir jou hierdie skrif oopbreek. Be on guard. En nou sê hy, sê aan die wysheid, jy's my suster vers 5 van Spreuke sê sodat hulle jou kan bewaar. Wysheid sal jou bewaar, sy jou beskerm van alle verkeerde dinge. As hy twee dinge so belangrik is, is een van daardie twee om versigtig te wees, to be on guard, om keuses reg uit te oefen. Maar daar's ook 'n ander vrouensspreuke 7 en 16 vers in die volgende vers vers 5 uh, sê sodat hierdie wysheid jou kan bewaar van die vreemde vrou. Wat is die vreemde vrou? Dis sonde, dis valse leerstellings. Ja, wat is die vreemde vrou? Die vreemde vrou is onkuisheid. Onkuisheid, dis al my ou tyd se woord, né? Onkuisheid om buite die egte lewe om om buitekant God se planne te lewe. Soos waarvoor staan die vreemde vrou? Dit staan vir sonde dit sou vir valse leerings en ontruikte egtelike verhoudings sê ons moet vir daai soort van goed versigtig wees want dit kan jou lewe maak of dit kan jou lewe breek ja as jy by daai goed betrokke raak dan breek dit jou lewe baie fantastiese mense is gebreek ek weet van Mense na wie ek opgekyk het in hierdie lewe, hooggeagte mense, selfs mense met geestelike verhoudinge, geestelike verhouding met God, maar hulle het verkeerde keuses gemaak en hulle is gebreek tot in die afgrond en mense vir wie ek die hoogste agting gehad het, hulle is gebreek tot in die afgrond, maar kom ek lees vir jou How to be on God in Spreuke 7. Dis deel van dit moet elke jong mense lees wees. Nou skryf Salomo in vers 6, ek het deur my Deur die venster van my huis, deur die traliewenster uitgekyk, om te dink aan Salomo se tyd, hierdie wyse koning wat uh, as die wyigste van alle konings ooit beskryf word het die traliewenster gehad. Wonder of dae duwe, diewe, boewe, inbrekers, skelm, slypmoorde naas was, maar sy venster het toe al die weering gehad. En hy sê hy het deur hierdie venster uitgekyk en toe sien hy iets wat ek en jy van kennis moet dra. Toe hy deur daardie venster kyk, Ja baie mense is geskuierig en kyk so deur hulle venster, maar Salomo het deur sy venster gekyk dalk uit tweede, derde, vierde verdieping uit en die Bybel sê en ek het onder die eenvoudiges gesien, onder die jongmense verstandelose jongman opgemerk. Hoe lyk iemand wat verstandelose en jonk is? Jonk beteken nie in jare jonk nie, dit beteken geestelik jonk, verstandeloos. Dis iemand wat nie ongaartes nie, wat nie wag staan oor sy lewe nie. As ek vandag vir jou een belangrike ding kan sê en dis een van die twee belangrikste dinge in elke Christelike lewe, wees versigtig. Be on guard. Ek gaan dit vir jou oopbreek nou in die volgende oomblikke. Hy sê ek het 'n verstandelose jongman gesien terwyl ek deur my tralievenster kyk. Met ander woorde, terwyl hy so kyk in die straat af, iewers ter in die buurt, tu sien hy hierdie jongman en nou wat het hy te doen 'n verstandelose jongman? Kom ons kyk. Hy het op die straat verbygegaan naby die vreemde vrou se huis naby haar hoek in die rigting van haar huis het hy gestap in die skemer in die aand in die nag in die middel van die nag in die donker soos verstandeloosheid beteken om jou net naby sonde te sit om net naby die boekrak waar verkeerde boeke is verby te stap ja dit beteken om net naby plekke waar verkeerde aktiwiteite beoefen word jou te bevind. Hierdie verstandelose man het net naby haar hoek verbygestap en hy het dit gedoen in die donker in die nag wanneer niemand sien nie. Met ander woorde, hy het nie sonde gedoen as silks nie, maar hy het naby sonde beweeg. Die ouer mense het 'n spreekwoord gehad en nou die ander dag toe vra ek vir iemand of jy dit al gehoor het 'n Familie laat vir my gesê ja het groot geword met dit. Soos dit moet 'n universele spreekwoord wees. Ek het gedink is maar in ons omgewing. Hulle het gesê vermy die plekke waar die pla afval. Nou daar's jy so vers waarvan ek weet nie en as iemand wat hier na luister en kyk van so vers weet, stuur dit vir my asseblief. Maar hulle het dit gesê asof dit in die Bybel staan, maar dis daarom nou 'n ware spreekwoord. Vermy die plekke waar die plaaf val. Met ander woorde, moenie op daardie plekke wees waar verkeerde dinge gebeur nie. Moet jou nie daar bevind nie. Moenie jou daar sit nie. Salomo sê ek het deur my traliewenster gekyk en ek het 'n verstandelose jongman gesien. Moenie deur die Bybel geklassifiseer word as sonder verstand en jonk in die gees nie. En hierdie man het by daardie plekke verbygestap. Moenie jou naby sonde, naby valse leerlinge of naby onkeuisheid. Onkeuisheid is mos dinge wat buite die egges, met ander woorde, om om uh, sedeloos te lewe. Moenie jou nie naby sulke goed sit nie. Die Bybel sê ons weet almal ons moenie in dit wees nie, maar die Bybel sê moet jou nie naby dit sit nie want die risiko is net eenvoudig te groot, want daardie vrou is 'n moordenaar. Sy wil jou vermoor en sy wil jou doodmaak. En nou skryf Salomo eis en kyk, daar kom 'n vrou om te gemoedsrusig hoe r aangetrek en lustig van hart. Jy sien die moordenaar, die ou duiwel of daardie valse kerk of dan nou sedeloosheid of noem dit dan nou maar sonde is lustig en wil jou verboor en hy gaan jou soek terwyl jy moet op regte bedoelinge by plekke is waarteen jou ouers jou gewaarskei dis nie sonde om dit te doen nie maar weet jy jy's net baie gevaarlik naby aan sonde terwyl jy op daardie plekke is gaan die lustelose vrou die sonde die duiwel gaan jou soek want die Bybel sê sonde beskryf in vers 11 hy sê hierdie vrou hierdie verkeerde vrou hierdie vreemde vrou is onrustig losbandig haar voete kan nie in die huis bly nie. Met ander woorde, sy gaan jou soek, sy kan nie tuis bly nie, sy gaan jou wil gaan uithaal. Sit jou op plekke waar jy veilig is. Dit laat my baie dink aan die aan die ou bekende vergelyking van die ou bokkie wat afgedwaal het. Daardie bokkie wat daai een kant loop, is 'n gevaar om deur 'n rondloper bly part of ليهo gevang te word nee bly jy maar in die trop bly in die kudde bly in die beskerming bly naby gelowiges alstel hulle jou te leer dis nog steeds die veiligigste plek om te wees salomose iemand wat buite die kringe in die donker van die nag beweeg Daardie persoon is iemand wat onverstandelo, wat verstandeloos is en wat jonk is en ek sê jonk in die gees. Nou as jy die Bybel, hierdie vrou, hierdie vreemde vrou wat jy gaan soek as jy op sulke plekke as wat jy gaan vang, hierdie vreemde vrou is nou buitekant dan op die pleine, by elke hoek staan sy en loer. Weet jy sonde, soek jou op elke plek. Sederloosheid soek die mense op elke plek. Sederloosheid is so beskikbaar. In ons jonger dae was sederloosheid ook beskikbaar geweest, maar dis nou meer beskikbaar. Kom ek vat 'n voorbeeld. Jy kan jou rekenaar of jou selfoon vat en net daarop kyk en dan gaan daar pop-ups kom. Uh tunele wat opskiet en jy s'n moet die rooi kruisie of die nee of die back knoppie moet druk want dis beskikbaar. Ons kon ons kinders leer of uh Toe ons jonger was kon ons ouer soos dalk leer bly weg van die goed en dit was makliker gewees dit was wel beskikbaar Maar vandag kan jy nie meer jou kinders keur om dit te doen nie as hulle nie weet en nie geleer is om dit nie te doen nie. As God se gees nie in hulle is nie. Want hierdie vroue is oral, op elke hoek sê die Bybel. Sy's by elke hoek, sy's op die pleine, met ander woorde pleine is die besigheidsplekke. Sy's buitekant, met ander woorde buitekant jou huis. Sy is oralser, op elke hoek en sy loer. Wat sê die Bybel? Die Satan sjook om te om te skeer. Uh die Bybel sê die duiwel het gekom om te steel, te slag en te verwoes. Die Bybel sê op 'n ander plek in 1 Petrus sê hy hierdie woorde 1 Petrus 5 vers 8. Hy sê wees nugter, wees waaksaam, die teestander, die duiwel loop rond soos 'n brullende leeu en soek. Hierdie woord soek wie hy kan verslind. Ek praat met jou vandag oor een van die belangrikste mottos of lewens uh um, lesse wat jy in jou lewe moet hê en dit is be on guard. Ek het uh, uh 'n wonderlike les geleer by my pastoor as jong seun. Hy het ons eendag vertel en hy het ons baie dinge geleer en daarom is dit my voorreg om dit nou weer vir jou te leer. Hy het ons geleer en hy het gesê, 'n uh, vrou het hom eendag gebel het, of gevra, dit was middernagtelike ure, gebel of gevra of hy haar sal gaan aflaai by haar huis. 12 uur of 1 uur of 2, daar was 'n probleem by die mens se huis en uh, hy sê toe vir haar, nee. Ek kan dit nie doen nie. Want jy lyk dit in die oë van die wêreld en wat sê die duiwel? Ek plaas my op 'n gevaarlike plek as ek 2 uur die nag saam met jou alleen deur die dorre brei. Ek vertrou myself, maar ek vertrou nie die duiwel en wat die mense daar buite gaan sê as hulle my en jou in 'n kar 2 uur in die nag gaan sien nie. Jy sien, be on guard. Hy wil nie sy bediening op die spel sit nie. Nooit nie. Sy toekoms om vir die Here te werk. Noite nie be on God. En die pastoor het vir ons as jong seuns in die Bybelklas geleer van Josef. En hulle het, het gesê toe Josef deur Potifar se vrou verlei, Potifar se vrou probeer om hom te verlei, toe hy sy jas daar gelos en hy het weggaan, en hy het vir ons gesê jong manne, hardloop eerder weg. Wees die minste en vat eenderde vernedering en hardloop weg. Wanneer daar verleiding jou pad langs kom, ek wil vir jou sê hardloop van die donker plekke af weg. Sit jou op die plekke van die lig. Maar pres toe, dis mos nie sonde om dit te doen nie. Nee, dit is nie, maar dit is net baie donker daarso. En daar is gevaar wat vir jou lê en loer. In die Bybel sê hierdie vrou, toe sy daardie jong man op die donker plek sien, vers 13, het sy hom gegryp. Ek praat met jou oor Beyond God. Sy het hom gegryp en hom gesoen en met 'n onbeskaamde gesig vir hom gesê Ek moet dankoffers bring. Weet jy wat doen die sedelose vrou of dan sonde of dan onkuisheid of dan en maar net faselerings. Hulle kom met oortuigings vermoë om jou te soen. Hulle wil jou welkom laat voel. Sonde laat sy slagoffers ehm um, behandel hulle vriendelik oortuigend skaamteloos en omdat jy nou skielik hierdie verantwoordelikheid kry asit mos nou vir jou lekker en jy val vir die grappie en dis nie 'n grappie nie dis 'n is 'n moordgrappie hier is meer as net 'n grappie die Bybel sê en hierdie vrou sê vir hierdie jong man hierdie verstandelose jong man wat hom op donker plekke loop neersit dalk 'n Christen dalk 'n gelowige in hierdie konteks in Salomo se tyd 'n verbondskind maar hy het hom op verkeerde plekke loop sit ek praat met jou oor be on god En terwyl hulle moontlikere plekke gaan sit en toe sê hierdie vrou vir hom, ek het vandag peace offerings gebring sê die Engelse in vers 14. Weet jy wat is die taal van die sonde is net peace. Ag dit is mos vrede. Dis net peace, dis vrede hier en vrede daar. Ons doen dit in vrede. Oor jous bevoorderers van vrede my vriende daar's net een vrede vors en sy naam is Jesus Christus. As jy plekke is waar die vrede vors nie welkom is nie, te gevaarlik donker plekke then you are not on guard. Then you are not on guard. En sy sê vir hom, ek het my vredesoffer gebring. Plek sy sê, ek het Jesus aanvaar of sy sê, daai ek het uh, die kruis aanvaar. Dan kon ons dit aanvaar as daar oor die kruis maar vredesoffers. Sonde praat altyd oor vrede. Nou sê hierdie vreemde vrou vir hom, daarom het ek uitgegaan om jou te ontmoet, om jou aangesig te soek en ek het jou gekry. Weet jy al wat die duiwel doen is hy soek om te slag, te steel te verwoes. Hy loop rond soos 'n brullende leeu sê die Bybel. Hy soek wie hy kan verslind, soek. Ek het gesoek. Nou weet jy wat die duiwel soek na jong geestelike manne wat se fondasies nie vas is nie. Jong geestelike manne wat nie hierdie lering in hulle het soos wat ons pastoor ons as jong mense geleer het: wees versigtig, be on God, hou jou weg. En nou is dit my voorreg om weer hierdie lering vorentoe te dra. Dankie pastoor dat jy dit vir my geleer het. Nou kan ek dit verder vat. Mag jy groot krediete in die hemel kry hiervoor. Groot blessing Nou sê die Bybel hierdie vrou sê vir hierdie jong man ek het my bed opgemaak met dekens met bondspraye van linne. Weet jy wat is die gedagte in hierdie vers? Die gedagte is daardie vrou wil jou in die bes van sonde kry. Daardie vrou wil jou in bed van valse leerings kry. Daardie vrou wil jou in die bed van ons sedelikheid kry, kry. Be on guard. Bly weg van pornografie af. Bly weg van valse leerings af. Bly weg van plekke waar sonde beskikbaar is of verkeerde produkte. Ek vra jou nie om dit net te doen nie. Ek vra jou om heeltemal van daardie plekke weg te bly. Van daardie plekke het die bed vir jou opgemaak. Hulle wag swo shocks swoes high en hulle sê ek het die bed vir jou opgemaak ek wil hê jy moet inklim en sonde word baie mooi voorgestel die bybel sê hierdie vrou praat met hierdie jong man en sy sê ek het die bed vir jou opgemaak ja As ek in die bed my springkel, kom laat as dronk bord van liefde. Sonde word altyd as liefde gepromoveer. Ag jy kan 'n bietjie geld uitmaak, dit dit word as pro liefde gepromoveer. Jy kan goed wees vir jou gesin, dit word as liefde gepromoveer. Jy kan met hierdie wandaad, met hierdie daad, dis nie 'n wandaad nie, dis 'n mooi daad wat ek vir jou gesê, kan jy soveel beter lewe. Ag, dis mos net liefde hierdie. Weet jy my vriend, dit is Ha, ah, dis vermoordding. Bly weg van die plekke waar die plaafal be on God. Hier is een van die belangrikste boodskappe wat jy in jou ganse lewe sal hoor. Be on God. En nou sê die Bybel hierso, ons kan ons dit is mos liefde, want sedeloosheid, onkuisheid en sonde word as liefde voorgehou. En hy sê die man is nie tuis nie. Wat beteken dit? Die wag is nie tuis nie. Die man is hy sê hierdie vreemde vrou, die man is hy is nie hy het op reis weggegaan, die geld eers het hy by hom. Dit beteken eenvoudig, daar's nie 'n wag nie. Baie manne het die wag laat val, die die gard, hulle is nie meer op wag nie. Daarom sê die Bybel: "Wees versigtig soos 'n slang en opreg soos 'n duif." Ek het dit gesê en ek sê dit weer, hierdie is dalk Ek twyfel nie daaroor nie die belangrikste boodskap wat 'n gelowige moet hoor om van jong man na volwasse te groei. Dankie pastoor dat jy dit vir my geleer het en dat ek dit weer vir hierdie kosbare mense kan oordra. Beyond God, die man is dit self hy het se geld eers by hom. Dit beteken geld is nou belangriker as om om gaard te wees om as om jou huis op te pas, die besigheidstransaksies is nou belangriker, die omkoopgeskenke is belangriker, my pensioene is belangriker, my CV is belangriker as om om gaard te wees. Ek moet 'n bietjie met hierdie sonde net naby dit kom. Ek gaan nie daarmee meng nie, net naby dit kom, want ek moet dit toekoms vir my pensioen bou vriend you are not on God my friend be on God want hierdie ding het die vermoë om jou lewe te verwoes en jou te ruineer be on God die man is hy tuis hy het sy geld weer saam met hom gevat ja dis wanneer God nie meer belangrik genoeg is wanneer geld 'n besigheidstransaksie en 'n oomblik van genot belangriker geword het en ontspanning daar oor die naweek belangriker geword het as jou afspraak met die lewende God ek het dit tannie in ons ge inte gehad. Sy sê ek het haar al begrawe, sy het al verhuis na haar ewigheid en wanneer ek haar gaan kuier het, haar gaan besoek het by die huis waar sy gewoon het. Ag, jou tannie het altyd puzzels gepak en pak ek so een of twee en kuier 'n bietjie en sê sy, sy vir my hier by 4 uur pastoor, ons moet nou afslyt want uh, ek het 5 ure afspraak met God. My gebedstyd. Sy was ongaard geweest. Sy wil nie harttydig met God uh vir enige besoekie in gevaar stel. Kan jy kan jou meer vertel. Nou sê die Bybel, hierdie vreemde vrou vers 21 het hierdie man verlei deur haar baie mooi praatjies. Deur die gladheid van haar lippe het sy hom verlok. Sonde praat altyd mooi. Sonde klink fantasties. Sonde word pragtig oorgedra. My vriend Ek dink ek gaan nog 'n lesing hieroor vir jou aanbied volgende keer. Ek gaan volgende keer weer met jou hieroor praat, Be on guard deel 2. En volgende keer gaan ek so 'n bietjie prakties raak om jou uit hierdie slag uitster uit te ly. As jy iewers ter naby dit gekom het en jou vyand jou gevang het, ek gaan volgende keer vir jou meer hieroor vertel. Maar wat ek vandag vir jou wil sê is Be on guard O, oh, wie is so versigtig soos 'n slange. Kan nie wag om hierdie deel vir jou oop te breek nie. As jy in die omgewing van Mammesbury is, neem jou motor en parkeer dit daarvoor ons gemeente op 'n Sondagoggend 10:00. As jy nie 'n motor het om te kom per trein as jy nie die trein kan haal nie kom per vliegtyg <laughs> en as jy nie die vliegtyg kom maar die kom per perd of per donkie of per voet of laat iemand jou in 'n kriewa stoot maar kom net op 'n sonoggend 10:00 en neem deel aan ons eredienste en dan wil ek jou ook aanmoedig om my Facebook app uh, te gaan like my Facebook bladsy en ook my YouTube bladsy ek sit baie van hierdie boodskappe ook daarop en laasens maar verseker nie die minste nie wil ek jou aanmoedig as dit in jou hart is om hierdie pogings van ons om ons te help daarmee en jy wil my hand vat om selfs verder uit te reik soos wat dit is begeerdes is WhatsApp vir my die woord ondersteun ondersteun en ek stuur vir jou die detail en ons uh, sê baie dankie vir jou help in die verband. Mag die Here jou sien. Kan ek vir jou 'n gebed doen? Ek weet jy sê ja. Ek weet jy sê ja. Kom ek steek my hande uit. Vader, u het hierdie woorde in my hart gesit en u het gesien hoe baie mense dit gehoor het en hoe baie mense gesê dit is so waar, dis so waar. En daar selfs mense wat uitgeroep het, preach it, brother, preach it. En daarom wil ek my hande uitsteek oor hierdie gehoor. Daar is nie gene wat gevaarlik naby aan die vreemde vrou beweeg en hierdie vrou het een doel vooro en dis om te moor en om jou dooie liggaam in die hel te kry. Maar Vader, nou bid ek vir hulle wat in haar struike getrap het, dat U hulle sal help om daarvan ontslae te raak want daar is 'n metode wat U vir my in die skrif gewys het en om hulle te help want U het ook vir hulle die prys op Golgotha betaal. Maar ek bid vir hulle dat U hulle sal help in Jesus naam. Amen. Amen. Ek kan nie wag vir volgende keer se boodskap beyond guard deel 2 en eh uh, makker nota van ons steye, wel wa, waar waarper uitsaai wat ek jou bedien en moed dit vir geen geld in die wêreld mis nie. Mag die Here jou ryklik seën. Tot volgende keer hoor en moenie die wagwoord vergeet nie. I love you all. Tot volgende keer. Bye.